Nou julle het al baie keer gehoor ek praat van energie en frekwensie. Nou alles in die wêreld werk daarvolgens. En dis hoekom jou brein reageer nie op woorde nie. Jou brein reageer op die frekwensie. En dis hoekom elke woord dra 'n frekwensie. Ons sal later bietjie meer prakties daarna nog kyk. Maar so het elke woord dra krag, né? Nee, dit wat jy sê, dit wat jy positief of negatief sê, dit akkommodeer jy. En dis hoekom ek wil sê baie mense dink, ja, maar weet jy wat, ek het die reg. Ek wil kwaad wees. Ek wil daai ou uitskel. Ek wil negatief praat. Jy het die reg. Maar onthou nou, dit is jou bestelvorm. Dit wat jy in jou brein praat, dit wat by jou mond uitkom, is jou bestelvorm vir net nog meer. Want dis wat jy gekies het. Dis waarop jy fokus. Dis jou frekwensie. So dis uiters belangrik dat jy hier moet verstaan, jy is in charge van die frekwensie wat jy uitstuur. So jy sal moet jou emosies in lyn kry.